was 'n goeie wedstryd. Ek moet geluk sê aan Allandale. Goeie pak voorspelers, lekker. Kyk, was lekker gebalanseerd. Maar toe lyk toe Davy daar, hy ander skeepskutters opsit. Lyk het ons 'n bietjie gelek voor. Maar was 'n goeie wedstryd. Ek het die wedstryd geniet. En ek wil maar net vir hulle sê vorentoe. Well done, guys. Dat is hoe kom hulle nummer 1 is. Baie dankie, hoor. Sterkte met julle.